Ek wil nou reg verstaan die agtergrond daai tannie Mandy. Hallo julle, hi almal. Ek wil net gou verstaan, Golden Oldies is vir hawelose ou mense. Moet 'n mens nie 'n verpleegster op site hê as jy met iemand met dementia en Alzheimer deel nie? En daai tyd toe sy haar ma sien toe stuur, toe almal nou geldjie bymekaar sit, toe sê ek maar hierdie is nie die instelling waar jy 'n ou mens met daai probleem gaan sit nie. Toe word ons gevloek. Christian, hierso sê die tannie nou. Rihanna se ma bly langs haar. Sy laat haar maar die kosies eet en sy het haar pille, maar die tannie kort 'n ander pil en sy kan nie haar pil kry nie. Nou sit Rihanna en sê, "Hoe dik is ek?" Rihanna, ek wil eerder so fokker dik is soos ek voor ek my ma weggooi by 'n plek waar ek weet sy het die kos en sy het die pille en goed nie. Noem my wat jy wil. You can call me whatever you want to. You whatever you want to. Kathy, jy ken vir my. Ek gaan jou wys. Ek gaan na daai plek toe kom. Ek gaan jou wys. Ek gaan jou wys. Ek wil gaan Hi, kyk wat daar aangaan. Middag. Mandy. Ek wil net, waar's Christian nou uit? Nee, daar is hy. Christian, jy sien baie van die mense maak die huise oop, né? Dan sê hulle hulle help die ou mense. Verstaan jy wat ek bedoel? Ek is self 'n caregiver en ek het ook vir huise gewerk en dis hoekom ek uit is. Want mense sien nie wat regtig daar gebeur nie. Mense kom, hulle kry 'n huis, hulle huur 'n huis, dan het hulle 'n kamer, dan het hulle 2 tot 3 ou mense in 'n kamer. OK? Mense betaal nie, maar nou vat hulle die mense se geld. Hulle koop allerlei kak, maar dis eintlik vir hulle doeleinde. Maar wat die mense gaan laai hulle ouers af en hoe meer ons as caregivers sê, moet dit nie doen nie, dit en dit en dit, of kom haal jou ma, jou ma is siek. Nou staan die persoon op. Nee, dit is nie so nie. Hier kom 'n nurse. Mens dan met meeste van die plekke nie eers 'n nurse wat een keer 'n maand omkom of een keer 'n week nie. En ek praat uit ondervinding, want ek het 3 keer al by tehuise gewerk waar ek al in die hof gestaan het, wat ek hulle hof toe gevat het, en dan loop ek uit solo. Dit is nou Want net ek te wil nie maklik. dat 'n ou mens mishandel word nie. Dis nou vir haar, haar ma was vir haar net 'n probleem. Ek het dit Alright, gehoor toe Tannie iemand Mandy. by was. Dit is nou net te maklik om nou te oorhandig en te gaan hierso, sy is nou julle probleem en dan gaan ons dit sê genoeg van die persoon self. So Tannie Mandy, sy kan maar sê wat sy wil van Tannie Mandy. En kom ek sê, daar's baie mense wat dit doen. Baie mense, want hulle het nie tyd vir hulle ouers nie. Veral onthou, 'n dementia is 'n 24-hour geval wat jy moet dophou, want hulle raak soos kinders. Hulle vang die onmoontlikste dinge aan. Jy kan die hanteer nie, nou gaan sit jy jou ma belas by iemand anderste. In Durban. Maar ook, nie as jou eens ma naby ons môre Pretoria nie. oorkom, dan is jy die grootste een wat koerante Nee, sy toe het wil hardloop. Sy het af iemand het nou hierso, ek sien op die sparpakkie, Deleen Lombard. Okay. Sy het nou goed mince en al hierdie kos nou kom aflewer. Kathy het dit hierso by die tafel by my kom sit. Sy sê vir my, "Hierso is jou kos." Dis nie my kos nie. Ek weet nie wie is hierdie vrou wat dit laat aflewer het nie. Shaal het dit nou kom vat om kos te maak, want niemand het middagete al geëet nie. En nou word dit weer uitgegooi en vir gesê dis myne. Wat? Niemand, ek sit hier nog met trane Mandy, in my ek sal oë. môre saam met Tannie gaan as Tannie hulle hier in Kan ons Hibberdene is. Dan gaan ek Cassie hier saam kry? gaan en 'n Susie, Ek het daai as kant. Susie enige hulp nodig het, sal ons ook kom help. Ek is so 7 minute Ek weg. het nou die dag toe sê ek vir haar, "Hoekom vra ons nie vir Christian om ons te help nie?" Jy weet, ek weet nie wie het beef met wie nie, jy weet. Mandy, jy weet ek sit in jou land. En dit is waar jou naam ingekom, want toe hulle my nou beskuldig Dankie, het dat Danie. op TikTok gaan en ek doen dit en ek sê dat en toe sê ek, al wie se live waarin ek ingaan en waar ek praat, is Mandy se live. En toe word dit vir my gesê Mandy is die grootste gemors op die aarde en nou kan hulle verstaan en hulle gee almal se telefoonnommers. Weet jy, Tannie Jude, kan ek gou iets vra? Tannie Jude, kan ek gou ietsie vra? Het julle al geëet vandag? Daar was vanoggend pap gewees, maar ek mag nie pap eet nie, want ek het 'n ongeluk gehad. So, Het tannie medikasie wat tannie drink? Ja. En dis 3:30. Dis Nee, 3:30 in die middag. Kan ons gou vir Cathy kry? Ek het nie issues met Cathy gehad nie, maar ek wil haar gaan Nee. Kathy klim nou daar by Rihanna. Sy gaan nou by Rihanna inklim. Matthew se seun. Yes. O, jene Tannie klim Mandy, net so, hallo. jy gaan gaan Hallo Christian, hallo. Okay, kan jy jou kamera Ek is vir my aansit? Ek Kan is jy die jou laaitjie kamera wat vir my gesê aansit? word ek bliksem die ou mense. Tannie Okay, kan Mandy, jy gou jou ek kamera is die vir my lady- aansit asseblief? Yes, ek sal, Tannie. Okay, nou maak jou smaak so asseblief. Tannie Mandy, ek kom terug Alright, met my dis mind. Ek gaan gou end hierdie kant, hoor. Okay. Okay, so jy is die ene wat na die tannie toe storm en haar wil bliksem. Ek wou niemand gebliksem het nie, Tannie. Nee, Mandy, hy het opgespring. Toe jy weet, soos in my rigting, want ek het met die kamera gestaan en toe spring Shaal in. Okay, waartoe wil jy spring? Waartoe wil jy na haar toe spring? Waartoe wil jy na 'n 66-jarige tannie toe spring? Ek wou nie, ek het opgestaan van die muurtjie af en wat ek wou vir die tannie gesê het, sy het nie my toestemming om 'n foto van my te neem nie, Tannie. Dit was net As ek nie grappig, toestemming want jy gee nie, ken dit. As ek nie toestemming gee om foto's van my geneem te word nie, mag daar nie foto's van my geneem word nie. Okay, maar wat Ek wil wil jy doen met die tannie na haar toe storm? Wil jy die foon uit haar hand uitruk of wil jy haar 'n paar klappe gee of wat wou jy nou doen? Nee, Jy tannie, wat ek nou wou 'n net brawe mannetjie is. Ek het nie na haar Was toe gestorm nie. Ek het na haar toe gegaan. Ek wou na haar toe gaan en vir haar gesê het, sy mag my nie afneem nie. Armand, ek wil gou vir jou ietsie vra. Verstaan jy iemand met demensie en Alzheimer? Ek weet julle organisasie, jou ma se organisasie is nie daarvoor opgestel nie. Besef jy dat hierdie mense weet nie altyd waarmee hulle besig is nie en hulle onthou nie eers hulle eie kinders nie. So hoe weet hierdie tannie? Christian, die tannie het dit nie. Die tannie het dit nie. Sy wou Rihanna met 'n fucking skroewedraaier steek, stem ek daarmee saam gerus. Maar in hierdie geval, julle vat hierdie mense in. Hier sit 'n tannie wat nog nie geëet het nie, sy moet haar pille drink. Alright. Ek kan een Waar is jou beter ma? Kan ek met jou ma praat asseblief? Want ek het al Ek baie is nie nou van naby gehad. haar nie. Ek sien nou naby my ma nie. Ek is op pad polisiestasie toe, dan kan tannie Mandy hulle vir die polisieman by die polisiestasie sê om my toe te sluit, aangesien ek nou ou mense bliksem. Kom ek sê gou wat, né? Ek In die eerste nou plek op jou sê, hou net vas. Kyk wat ek op jou sê. Jou arrogansie maak my absoluut fokol. 'n Polisieman maak my absoluut fokol. Ek wil weet hoekom elke ou mens elke derde maand 'n probleem het. En as die ou mense nie na jou ma se pype dans nie, dan word hulle uitgegooi en dan laat God se water oor God se akker jakker. Dan sit jy met 'n arrogante houding. Ek het nie 'n saak nie. Ek gaan nou vir my man vra of hy my môreoggend Hibberdene toe sal vat. Ek kan nou hierso sit en ek gaan nou geld insamel om Hibberdene toe te gaan hoor en ek jou ma gaan face en vir jou fight. En dan kry jy jou 10 polismanne daar en dan sort ons nou hierdie kak eens en vir altyd uit. Ek dink dit is wat gebeur. Want ek kan nie Tannie, verstaan kom ons dat maak 'n ou so. kan nie lê Hè? en sy het nog nie geëet nie en dit is amper Kom ons 4 uur in die maak middag. so. Om dinge nie verder te ons. Wel, Duits Staan net stil, want ek kan nie hoor nie as jy hakkel. Staan net stil op 'n plek asseblief. Tannie, ek het niks met daai hele plek te doen nie. Dis my ma se plek en dis dit. Ek het niks uit te waai daar nie. Ek help my ma en dis dit. Verder het ek niks te doen met daai plek nie. Jy sê nou net jy het niks vir die plek uit te waai nie, né? Nou as jy niks vir die plek uit te waai het, dan help jy nie jou ma nie en jy storm nie af op 'n bejaarde nie, want hulle breine kan dit nie hanteer nie. Hulle is al genoeg deur die lewe. Hulle het al genoeg battles gevat vir 'n arrogante mannetjie om op te spring. Jy kon net gesê het van waar jy was, tannie moet asseblief nie 'n foto van my neem nie. Of wat maak tannie nou? Dit jy het was jou nie nodig neefie om wat die op te foto spring wou nie. gehad het. Hoekom wou Tannie, maar dan kon hy mos sy eie foon gevat het. Judes, was dit jy? Dudes, Jude? Hierso is Tannie Liz. Okay, hierso is Tannie Liz. Nou Tannie Liz is so in Cathy se gat opgekry. Nou kom sy hier en sy het nou gesê ek maak baie kak. Tannie Liz, kom gaan na die kamera toe. Wag, Judes, moenie verduidelik nie. Kom gaan na die kamera toe. Nee, sy het nou Tannie Liz? weggehardloop. Vir wie wou hy Armand, na wie toe het hy gehardloop? Was dit na Rihanna se ma toe of na Judes toe? Nee, na my toe. Liz het na Judes toe Hy het gehardloop. net opgespring van die muur. Hy het nie na my toe gehardloop nie. Hy het net opgespring toe spring Shaal in. En Shaal het hom weggestampie. Hoe, guys, hoe hardloop jy en lunge na 'n ou persoon? I don't get this. Armand, is dit the going thing? Is dit wat julle nou maar Nee, Christian, want die ding is nie met was met die terug gebeur Alright, nie. waar het Jy sê jy het niks te doen het met jou ma se stories nie. Jy moes na jou ma toe gegaan het en gesê die tannie neem foto, laat jou ma dit waar uitsort. het ek? Maar jy's mos 18, jy's mos 'n windgat laai, jy kan dit sommer dadelik sien. Ja, ek kan Hy my eie sê battles hy fight. help Hoekom moet net ek 'n mommy hê wat dit sy altyd ma se doen? dinge te doen, hy help haar. Dit het niks met my mammie te doen hê nie. Jy sê jy het net niks te doen het met jou ma se plek nie en met die mense daar nie. So as die mense Maar jy wat help daar jou is, ma. is onder jou ma se toesig, nie joune nie. So as die mense foto's Wat jy nou moet doen is- ons aanjaag. Julle hou vas. Hou vas. Julle almal skree te veel. Hou net vas. Hou net vas. Morney? Wat ons nou gou moet doen is ons moet- Morney, ek kan jou nie hoor nie. Uitvind of daar 'n welsyns Sit jou foon harder. en my nou Ja. Nee. Die einde van die dag is almal hierso dink nou, ek het die Kom praat moeilikheid op my foon. Kom praat op my foon. begin vandag. Hallo. Ja, okay, nou hoor ek jou. Wat ons nou heel eerste moet doen is ons moet hoor waar welsynsbeampte is daar in die omtrek wat ons môreoggend daar kan meet. Ons kan nie net by die mense se huis uitslaan en wil ingaan nie om kos om in te gaan nie. Ons moet of 'n polisieman kry om ons daar te meet môreoggend. Maar wat ek vir jou wil sê is kom pak jou goedjies, ons ry sommer nou. Dan kan ons oorslaap by Harry Smit en dan laat ons môreoggend omtrent so 5 uur, 6 uur daar by hulle huis kan wees. Maar ons moet iemand saamvat van die gereg. Ons kan nie net daar uitslaan nie. Okay, ek gaan nou gaan soek. Okay, sharp. Pak jou goeder en ry ons sommer nou en slaap ons oor by Harry Smit. Okay. Maar Auntie Mandy, die vrou Cathy was nou al hoeveel keer al, maar sy kom niks oor die hoe werk dit? Nee, ek gaan bietjie môre net bietjie hoor wat hier aangaan, want ek kan nie verstaan wat hier aangaan nie. En ek kan nie verstaan dat Bin se ma haar rekeningnommer gee en sy is nou deel van Kathy Krombie en vanmôre moes almal die geld in haar rekening betaal het. Nee, hy is bly, hy het sout in. Wat? Gooi julle sout in pompoen. Ja, dit moet die bitter uitkom. Mots, moenie net enige mense in die live sit nie, asseblief. Hallo Jean. Hallo Mandy. Hallo. So ek hoop nou almal kan nou sien dat toe ek vir Cathy expose het, dit is presies wie en wat sy is. Cathy mag nie op die oomblik 'n huis hê waar daar mense is nie. Die polisie het laas almal kennis gegee en gesê hy moet verwyder word. So alles wat ek daai tyd gekry het en vir julle gegee het, kan julle sien dit is die waarheid. Sy gebruik hierdie as 'n verskoning om na haarself en haar kinders te kyk. As hulle hulle eet al die kos op. Ek het video's waar Cathy staan en Black Label, wat noem jy daai lang Black Label biere? Ek weet nie wat noem mense dit nie. Kors, is dit Carling kors? Black Label. Ja, waar sy vir die mense dit gee, dan staan sy en drink in haar kamer. Sy vat al die kos vir die mense gaan donate, dan sit sy dit in haar kamer. Dan maak sy eers vir haar en haar familie kos, dan eet hulle dit. Jy moet sien wat se kos word daar vir die ou mense gegee, dan word dit op 'n tafel gelos waar die vliee op sit. En dan moet die ou mensies dit nou gaan eet. So, Cathy, ek het alles wat ek op jou gekry het. My man sê ons gaan sommer nou ry, so ek gaan môre op by Cafe wees. Ek sal vir julle 'n live gaan as ek daar is. Ek gee nie 'n fok om oor polisie en goed, ek is nou moeg vir hierdie 10 TikTok ninjas en hierdie Rihannaatjie wat my dryf daar. Rihanna, jy weet waar ek bly, of fok, gee my jou adres, dat ek een van alles in 'n poet klap gee dat jy bykom, want jy is besig om die fucking kak uit my uit te irriteer. Jy kan nie van jou fucking maak Ek is uit ook nie, jy kan nie van vanoggend jou gedreig met Jean. So fok jou. Ek is Andy, nou ek is klaar. besig nou op die Iberdien groep. Ek het nou daar gevra vir die welsynwerker se nommer. Daar's 'n vrou toe ek van sê sy sal my nou DM met 'n nommer. Asseblief, dan gee vir my daai nommer dat ek met haar kan praat. Mandy, My man sal op ons net ek iemand wil het wat saam met ons gaan. Ek wil net ietsie vra of ietsie vir Kathy sê. Kathy, as jy vanaand iets aan hierdie ou mense doen, jy gaan nie op hierdie ou mense afgaan en verskree soos gewoonlik nie. Ek vra jou baie mooi. Hierdie ou mense verdien nie wat jy nou na hulle kant toe gooi nie. So ek vra jou. Jy doen absoluut niks. Jy en Armand hulle weet julle kom 'n lang pad met hierdie by julle ou mense verniel. Hier gaan jy probleme kry as een van hierdie ou mense iets oorkom vanaand. Sorry, Mandy. 100%. Nee, ek stuur vir die speurder daar by die ding. Ek stuur vir die speurder se nommer wat laas met haar gewerk het en dat die ou mense daar verwyder het. So die ou mense was laas in 'n vreeslike toestand. Hulle het bedsere gehad, hulle het nie aan die medikasie gekry nie. Sy beheer die medikasie, sy drink meeste van die medikasie drink sy self op om op 'n trip te gaan en so ook die kinders. Die kinders doen presies dieselfde. Die mannetjie wat nou hier in was, was 16 en hy nou al in pubs uitgehang en shebeens uitgehaal, dan moes sy hom daar gaan uithaal dit. So ek het bly sy wys nou weer haar klere. Op asseblief. En ek So so staan die mense nou vir my sê ek gaan nou scam. Ek gaan fokol scam nie. Ek is nou nie 'n scammer nie. Ek scam nou niemand nie. Okay. I'm very sorry. Ek is nie 'n scammer nie. Kan ons asseblief net my bankrekeningnommer hier onder sit? Ek ry nou Aberdeen toe. Tannie Ek gaan Mandy. nou na Kathy toe ry. Wat het nou daar Tannie Mandy? gebeur met Judes? Het julle gesien iemand het daai Tannie sak Toets, wat gaan nou aan daar? Ja, daai tannie Liz en oom Dawie het nou die sakke van die kos kom haal. Ek weet nie wat toe sê ek Die kos praat wat van- Daleen afgelaai het. Sy hulle, ja, Daleen het. Wie is sy? Want hulle sê dit is ek Daleen wat- is een van my mense. Sy was hier in jou comments. O, okay, want ek weet nie wie sy nie, maar die kos is hier by my gesit, so ek weet nie of hulle dink dit is ek wat dit bestel Ek soek het. Cathy se nommer. Ek wil vir Cathy bel. Okay, Tannie Mandy. Kan Sy het ek vir jou gou vir nou die Tannie dag Mandy 'n iets WhatsApp sê asseblief? gestuur, Christian. Kan vir my SP? Ek wil net hierdie klaar doen. Ek wil net vir Tannie hulle sê wat ek wil sê, dan gaan ek van die live af gaan. Tannie hulle sê tannie hulle kom hoor hiernatoe. Ja. Ek gaan nie nou huis toe gaan nie. Ek gaan huis toe gaan, ek gaan my klere gaan kry en ek gaan na haar pel van my toe gaan. Ek sal huis toe kom wanneer ek weet tannie hulle is almal daar, dan sal ek terugkom huis toe. Jou ma het nie nommer, so jou ma kan ek vir jou bel, jou ma kan my jou nommer gee en dan kan ek jou bel. As ek daar, ek sal definitief daar wees. Hoekom wil jy dit Okay, doen? ek Is sal nie my bang jy nommer nou doen iets. Ek gaan nou my nommer vir tannie DM. 100%. Alright tannie. Ek gaan nou huis toe gaan, ek gaan my klere Armand, kry en dan luister gaan ek gou vir my. na my vriend toe gaan. Armand, as jy nie Hallo? veilig is nie, laat weet ons, laat ons vir jou 'n plek kry waar jy kan veilig wees tot en met Mandy hulle kom. Ek weet jou ma moer jou. My ma Ek moer weet my sy nie. moer jou. My ma moer my nie. Onthou, ek Ek werk fight al my 2 eie jaar met julle. battles. Ek werk al 2 jaar met julle. Ek weet wat sy aan julle doen, hoor. Nee, Ek is nie stupid nie. inkom. Okay. As oom John, oom is ouer as ek, so ek gaan vir julle almal oom en tannie sê. Ek is so groot gemaak. As my ma my gemoer het, so ek nie op 'n live kom sit het en my gesig gewys het nie. Nie nou nie. Ek sê nie sy Ek het jou gaan nou huis toe. gemoer nie. Ek sê ek ken die geskiedenis. Nee, my ma moer my nie. Ek werk al 2 jaar met julle. Ek weet presies wat daar aangaan en hier sê al die mense die comments, dis die waarheid, dis die waarheid, dis die waarheid. Dis mense wat daar by julle sit. So die mense binne praat die waarheid. Ek weet wat is die waarheid. Ek het jou ma een keer uitgevang saam met Mark Bolhuis en ons het die mense, ou mense, ons het die ou mense laat verwyder die vorige keer. Dit wat die ou mense laat verwyder het. Jy vergeet, jy was toe 16 jaar oud, seun. Toe hang jy uit in shebeens. Toe sê ek vir jou, daar jou lewe gaan in verkeerde rigting indraai. Onthou jy dit? Onthou jy dit? Ek het nou met tannie Mandy klaar gepraat. Ek gaan nou huis toe gaan. Ek gaan my klere kry en ek sal veilig wees by my vriend se huis. Ek gaan nie sê waar sy huis is nie, maar ek sal veilig wees by my vriend se huis. Okay. Solank jy veilig is. Okay. En dan môreoggend as tannie Mandy hulle hier so is, ek gaan nou my nommer vir tannie Mandy DM. Dan kan sy my bel as hulle by my huis is, dan kom ek af huis toe. 100%. Kyk, ons stem al die mense Dan saam. kan So obviously die mense weet al die goed wat aangaan. So ons is nie besig om te lieg nie. Mandy, ek bel vir my kontak wat haar laas daar uitgesit het en ek stuur dit vir jou aan. Sy mag nie, sy is verbied om ooit weer so huis oop te maak, maar sy maak dit oop want dan het sy 'n blyplek om te bly. Dan gebruik sy die ou mense as 'n verskoning, dan weet sy sy het 'n heenkome. Sy hoort eintlik in 'n so 'n plek. Sy moet nie so 'n plek oopmaak nie. Ek is uit, ek stuur vir jou die details. 100%, dankie Ek kan ek gou ietsie sê, asseblief? Yes. Verlede jaar was DSD daar. Toe kon hulle nie, van die mense het by Bruinoog gaan bly. Die ander moes daar bly, hulle het nie heenkome gehad nie. DSD kon hulle nie uitsit nie. Polisie kan hulle nie uitsit nie, net Department of Social Development. So Helpende Hand, Solidariteit Helpende Hand in Hibberdene. Ek het hulle al met hulle geskakel, hulle wil nie meer help nie. Ek het met my provinsiale leier, Rochelle Robertse, gepraat in sy woon in Chili Beach. Sy het ook vir my gesê hulle sukkel verskriklik daar met daai vrou en DSD stuur nie die sosiale werkers om die ou mense te verwyder. So jy kan nie net die polisie kan nie net gaan daar en mense verwyder nie. Dit moet deur sosiale werkers gedoen word en die mense moet in 'n plek gesit word waar hulle veilig is. So as ek julle is, Mandy, en julle kom in Hibberdene, gaan net na Solidariteit Help aan die eers toe sodat hulle sosiale werkers saam met julle kan stuur. Ons wou werk maak van hierdie saak al verlede jaar. Ek het Susie sal vir my 'n maatskaplike werker se nommer ook nou gee. So ek is nie so dom. Almal dink ek is baie, ek is nie baie dom nie. Ek Nee, is ek sê eintlik maar baie net slim. vir jou hoe ver die Maar saak ek gaan hierdie en ek gaan nie om Kathy te gaan bliksem nie en ek gaan nie om almal uit mekaar uit te ruk en goed nie. Ek gaan nie dit, my prioriteit is nie om haar uit mekaar uit te gaan ruk en goed nie. My prioriteit is, maar die ou mense lê baie naby aan my hart. En I'm very fucking sorry. Dit is 4:00 die middag, hulle het nog nie geëet nie. Tannie Jude sit daar, sy weet nie of sy haar mond mag oopmaak nie, want sy weet nie of sy gaan geruk en gepluk word nie. Kathy het my gisteroggend gebel en vir my gesê daar's 'n tannie wat my gaan bel, maar die tannie het haar heeltemal beskinder en die en sy weet ek is met haar chommies en nou wil Jude tussen ons kom en goed, toe sê ek, "Kathy, jy ken my nou al, ek luister nie na een persoon nie, ek luister na al twee se kante." Ek het Kathy die kans gegee om in my boksie in te klim. Sy wil nie in my boksie inklim nie. So ek gaan môreoggend afry soontoe en ons gaan nou kyk wat aangaan. Ek wil graag weet wat aangaan in hierdie huis. Dit kan nie so aangaan nie. Dit kan nie elke maand so aangaan nie. Ek is baie jammer, dit kan nie. Ek wil net gou vir Sharon Nee, reghelp, ekskuus, ek Sharon. wou nou net Daar is ietsie laas hier mense sê. verwyder. Ons het so ver gegaan, ons het 'n tweede huis gaan huur en ons het dit ingerig en ons het die ou mense wat kon verwyder word, het ons vir die mense verwyder en na die nuwe huis toe gevat. Julle moet met Lizet praat. Ja nee, ek Lizet weet van is die daai een is hoofsaak. Jan. Ek weet So van dis toe ons Lizet. die mense Ja. verwyder het. Hulle het gesê hulle wil gaan. So niemand, jy is 100% reg. Niemand kan hulle teen hulle wil vat nie, maar Kathy is gewarn en gesê sy mag nie weer so 'n plek oopmaak sonder 'n registrasie nie. So ons het laas so ver gegaan as om 'n huis te gaan huur en ons het dit ingerig vir al die ou mense. Tannie Caroline was ook soontoe. Sy Ja, was ek ook onthou dit soontoe. heeltemal, maar wat ek Nee, Mandy, ek gaan afgaan. Verlede jaar Ek gaan was nou daar my ook 'n nommer vir probleem. Tannie Wem. Het ons self met die DSD gepraat en ons Ja, dis nie provinsiale van leier help het nie, dis reg. en solidariteit het. So ek sê net maar net vir jou wat nou daar aangaan. Hulle wil nie help nie, want ek meen dit is elke keer as hulle daar kom, dan sy manipuleer die ou mense om nie te praat nie. Dan sal hulle daar kom, dan is daar niks meer keer nie. So ek dink ek sal vir Lizet nou bel, hoor hoe gaan dit met die huis, as daar plek is en as ou mensies wat wil gaan, kan hulle vrywilliglik hulle goed pak en dan kan hulle na daai plekkie toe gaan vir tyd. Okay, laat weet net vir my John, want ek is die vroue leier van my provinsie en die provinsiale leier daar is ons nasionale vroue leier. Laat ons kan help om die mense te resettle. Okay, ja, ons het daar Ja, ek het nou nie enige negativiteit teenoor jou gesê nie. Nee, ek maar sê nie, ek wat wil laas jaar net vir ons gesê was. Die mense vra in die comments, so ek sê net vir hulle ons het dit gedoen. Lizet is in hoof daarvan en ons het al die ou mensies wat ons kon verwyder wat vir op ons het hulle gestuur kliniek toe, hulle wonde was behandel. Ons het kossies gekry, die wat by die dokters moes uitkom, het by die dokter uitgekom. En ons het die mense verwyder. En toe het Kathy daarna weer 'n plek begin sonder dat enige iemand weet en ewe skielik is hy toe nou op TikTok. Maar ek sal gou vir Lizet bel en hoor of sy plekkies beskikbaar het en as daar ou mense is, Mandy, wat wil skuif na 'n plek toe wat geregistreer is en wat na mense mag kyk, ek sal haar nommer vir jou stuur, dan kan ons hulle verplaas soontoe. Dis ook daar die Hibberdene, hoor. 100% okay. Okay. Guys, Mandy, ek stuur Elvis, ook vir jou. sit asseblief jy vir my bankrekeningnommer daaronder. Ek wil gou-gou geld insamel. Ek gaan nou gou-gou afry. Ek gaan sommer nou vanaand al ry tot by Harry Smith en dan môreoggend Aberdeen toe. Mandy, ek So sal ek gaan gou vir nou jou, ek WhatsApp gou-gou vir jou Rochelle se nommer en as jy daar kom kan jy met haar ook praat, okay? Mandy, weet jy wat 100%, no maak my problem. so, weet jy wat maak my hart baie baie seer nie? Ek het niks op TikTok gaan sê nie, ek het niks op social media gedoen of niks nie. Nie 'n Facebook post, nie 'n TikTok boodskap. Ek het net vir my vriendin gesê wat hier aangaan, sodat sy weet ek is veilig en wat hier aangaan. En ek het nie, dit is vir my gesê en weer net nou, sy wil polisie toe gaan want ek bly alles op social media se, maar daar gaan vertel sy vir jou, ek het nie eens jou telefoonnommer gehad nie. Toe jy vir my daai boodskap gestuur het, ek sê kom maar aan my live toe kyk, wie is hierdie Magda? En toe stuur Elmie vir my 'n boodskap. En maar toe herken ek Elmie se foto en dit is waar ek Kathy het vir my vanmôre die eerste keer gebel. Kathy Scrooby het my vanmôre vir die eerste keer gebel. Ja, maar Sy het my gesê dat nou bly hulle vat sy haar aan in 'n almal sê, live en ek dis wat gaan op gebeur. Hoeveel het tannie Mandy nodig? Ek gaan op ek Wat sê gaan op Christian? social media. Hoeveel het tannie Ek het Mandy nie nodig? 'n woord vir niemand Ek weet gesê. nie hoe gaan ons nodig hê nie. Ek gaan nou afry want my man vlieg nie. Julle, my man kan nie vlieg nie. Hy is 'n Ikasi, you keep on coming in, but I Hi there. Sorry, Mandy. Mandy. Mishka? Yes. Hi, Mandy. Yes. Can you hear me? I can hear you. Mandy, sorry about that. This is Geraldine speaking. Okay. Yes. I just wanna, ek wil julle net inlig. 2024 was ons by Cathy gewees. Okay? En toe die Patriotic Alliance gehoor het ons gaan soontoe, toe wil hulle nou inspring. In plaas van iets doen van die saak, het hulle eerder members gaan opskryf vir voting en vir dit en vir dat. Okay. Ongelukkig het Cathy Scrooby my vir die eerste keer weer na 2024 bel sy my nou die dag terwyl ek in Manaba is. En toe ek haar nommer sien, toe sê ek vir myself, maar die vrou durf mos eintlik my nommer bel, want ek was by haar huis toe ek iets nodig gehad het by Cathy Scrooby. Want sy sê toe vir my, ja, she hears people saying that I'm investigating her and I don't know what and what. So now, I am the person that closed down the illegal Hope House shelter. Okay? After they could not get these places closed down. At the same time, closing down all the illegal shelters on the South Coast, we closed down, we made a docket on Kathy Scrooby as well. Okay, with all the evidence inside. Unfortunately, in the interim, my docket, Kamakastag, went missing. Stop, stop. Ikasi, Ikasi, luister gou vir my. Ek hoor nie wat in die verlede gebeur het nie. My concern is nou, hierdie mense het nog nie geëet na 4 uur die middag nie. Ek wil graag afgaan, want ek is nou moeg om hierdie TikTok, se mense praat almal fucking kak. Almal fucking. Want ek kan nie meer die mense fucking glo op TikTok nie. So ek gaan by Kathy. No, there's a lot of stories on Hierdie TikTok. mense gaan nie vir my bullshit nie. Ek wil graag toe gaan en myself gaan kyk wat daar aangaan. Ek wil graag gaan kyk wat mense eet. En as Judes môre wil huis uitgaan, is daar plek vir hom te gaan. En so sal ek na elke persoon toe gaan en ek sal met elke persoon gaan praat. Want hierdie is fucking kak. Kathy allows people to visit and stuff. She just wants a person to phone and ask permission to come, which I guess is the right way of doing it. But the I don't problem care is if Kathy the old invites me or people not. I are won't not break getting her the house if I care. go there. I will do Yes, it my die ou way. mense. Ja, die ou mense kry nie die omsiening wat hulle beloof word nie. En kos en goed soos hulle moet. Verstaan jy? So we have to worry about them. En ek meen, hoe kan Kathy net bly hierdie ding doen, want DSD weet goed van haar. So ek is besig om daai deel van dit aan te vat met die hof, want die prosecutor wil nie prosecute nie.